Ja, daar's baie waarheid aan die feit dat jy meer vet moet eet. En daar's 'n hele klomp goed wat jy in aanmerking moet neem, want wanneer jy vet eet, jy moet die regte tipe vet eet. Jy moet die regte hoeveelhede vet eet. As jy ook weer te veel vet eet, kan jy jou trigliserides opstoot. Ja. So ek kyk na die bordfoto. So as jy vir my 'n bordfoto stuur van wat jy eet, met elke ete, gee ek vir jou raad. Ek sê vir jou in my opinie of dit genoeg vet is of nie genoeg vet is nie. So ons het nou die ketose bootcamp vandag klaar gemaak. Ketose is natuurlik die verbranding van vet as energiebron. So jy gaan somtyds in ketose wees en somtyds nie, maar ek gaan jou probeer opstel om in 'n posisie te wees waar jy in die meeste van die gevalle in ketose gaan wees. Carnivore Ketovore Coaching, my nommer is in die bio.